Kinders, gee gou vir my 'n bietjie hiervan. As jy 'n kind is, kyk my in die oë. Sien jy my? Ek sien jou, sien jy my? Julle is gewoond daaraan dat Arlene aan die begin van die diens met julle praat. Maar Arlene is by die vrouwekamp en sy love it. So sy het vir my gevra om vanoggend vinnig met julle te praat voordat ek gaan aanhou om met pappa en mamma te praat. Is dit cool met julle? Okay. Ek wil vir julle vra om gou-gou te verbeel. Ek kom na jou toe en ek vertel vir jou iets. Okay. Dit klink so. Riven, ek gaan jou nou kies. Riven, en dan wil ek hê julle moet vir my sê hoe dink julle gaan hierdie werk. Kom ons sê ek kom na jou toe en ek sê vir jou, Pel, ek het die coolste fliek gesien. Dit is 'n epic fliek. Die storie is ongelooflik. Jy het in jou lewe nog nie so 'n storie gekyk nie. Die karakters in die fliek is great. Een van hulle het my nogal aan myself laat dink. En een van hulle het my nogal aan jou laat dink. En daar was 'n gedeelte in die fliek wat hierdie twee karakters iets gedoen het wat great was. En die einde van die fliek. Ah, Pel, jy gaan dit nie kan glo nie. En ek stop daar. Hoe voel dit vir jou? Hè? Is dit hoe 'n mens iemand vertel van iets awesome wat jy gesien of ervaar het? Hè? Ek meen jy wil mos nou weet, wat se fliek, waar het jy dit gekyk? Wie is die karakters? Wat se fliek se naam? Waar gaan die storie? Hoekom is dit weer so cool? Wat gebeur aan die einde? Vertel my meer. Dis weird om met iemand goeie nuus te deel en dit so half vaag te doen. Kom ek vertel vir julle 'n storie van ons jongste dogtertjie. Haar naam is Katie, sy is nou 1 jaar oud en ek wat Reina Meyer is, kan eenvoudig nie met haar cuteness deel nie. Nou die dag het my ma vir Eva, ons oudste dogtertjie, nuwe plakkies gekoop, nê? Unicorn plakkies. En ek vra toe vir Katie om dit vir haar sussie te gee. So ek vat toe die plakkies en ek gee dit vir Katie en ek sê, "Bok, kyk gou hierson. Hier is sussie se nuwe plakkies." Wow, en Eva gaan so. Wow, ag Katie gaan so. Wow. En ek sê roep vir Eva en gee vir haar haar plakkies. En as jy haar plakkies vir gee en sê vir haar, "Wow, wat dink julle doen Katie?" Dis hoe sy sussie roep. Sy kan nog nie Eva sê nie. En toe sê vir Eva sien, toe gaan sy so ti. Dit is wat dis hoe sy sê gee iets vir my aan of hieso is vir jou iets. Die, en toe sê hy wil gee, toe sê sy, dit is mos hoe jy iets deel wat exciting is, is dit nie? Jy vat dit en jy gee dit en jy is saam excited over. Dit is my baie beter voorbeeld van hoe ons iets deel. Terug by die weird voorbeeld. Hoe sal jy wil hê, Riven, moet ek jou vertel van hierdie movie? Soos Katie vir Eva, of soos wat ek aan die begin gedoen het? Natuurlik soos Katie vir Eva, nee. As jy opgewonde is daaroor en jy het iets om vir my te gee, sê dit dan, gee vir my alles. Dis waarby ons gaan uitkom in die preek vandag. Ons gaan uitkom by ons roeping as gelowige mense om die goeie nuus van Jesus met ander mense te deel. OK. So as julle nou op julle inkleerblaadjie kyk, die van julle wat kwalifiseer vir 'n inkleerblaadjie. Ek weet adult coloring books is op hierdie stadium 'n groot ding, so as jy nodig het om te doodle terwyl ek preek, vat maar vir jou ook een. So julle sal sien in die middel van die prentjie is daar skoene, sandale, Jerusalem cruisers, Jesus plakkies, vintage leer, handgemaak, handgestik. So dis 'n prentjie van ons wat ons skoene moet aantrek en moet gaan. En dan sal julle sien is daar ook 4 prentjies. En ek gaan in my preek hierdie 4 prentjies verduidelik. OK. So terwyl ek met pappa en mamma praat en jy kleer in, moet jy luister ook wat ek sê, want dan gaan jy weet wat al 4 hierdie prentjies beteken. En as jy al kan skryf, skryf daar neer wat ek sê. En as jy nie kan skryf nie, vra vir pa of ma om te skryf. So daarso is jou prentjie. OK. As dit okay is met julle, gaan ek net 'n bietjie met pappa en mamma praat. Cool? Kom so dan.